Nou ja, kan jy glo, ons sê dit altyd, dis Bybelskool aand in die Kaap, weet nie waar jy is nie, maar vir ons in die Kaap is dit Bybelskool aand. Ek is natuurlijk heeltemal soos 'n opgewende veer vanavond, want as daar nou een onderwerp is in die Bybel, behalwe die boek Openbaring wat my nou lewendig kry, dan is dit nou wanneer ons praat oor die verborgenhede in die Nuwe Testament. Dit is 'n ongelooflike onderwerp, wat vir, ek dink vir baie mense die mees openbarende kan wees. Pastoor Adrie by my, hy sê dit nog altyd vir my na al die jare, hy sê toe hy hierdie vak met my deurgedraf het, en ek dink, Adrie, ek sê ons pas van wat, 12 jaar terug omtrent, plus minus, hy sê dit was die grootste openbaring wat hy in sy hele leven gekry het, tot vandag toe, was dit die ding wat om die meeste geskit het, tot het die fondatie van sy geloof, en skielik die hele Bybel vir hom oopgeval. En ek weet dit, as jy kan verstaan wat die verborgenhede van die Nuwe Testament is, as jou Bybel vir jou oopboek. Die tekst wat ek gekies het om te lees, is Romeine, hoofstuk 16, en ek gaan net hierdie twee verse lees, vers 25 en 26, van niemand anders as die welbeminde apostel Paulus. Hy sê, luister mooi, Romeine 16, vers 25 en 26, wat ek as die inleiding wil gebruik, okay. Aan hom nou wat machtig is, om julle te versterk, volgens my evangelie, dis soms die goeie nuus, en die prediking van Jesus Christus, in ander woorde, die boodskap, die goeie nuus wat ek oor Jesus preek, ooreenkomstig, die openbaring van die verborgenheid, wat eeuwe lang verswyg is. Hy sê, in die millenniums en in die eeuwe voor ons, het niemand geweet, ooit, een van die profete, niemand in die Oud Testament, het van die goed geweet, wat ek nou verkondig nie. Ooreenkomstig die verborgenheid, die openbaring van die verborgenheid, wat eeuwe lang verswyg is, maar nou, geopenbaar is, deur die profetiese skrifte. Nou het ons het in die woord, bekend gemaak is, onder al die heidene, dis nie die jode nie, want die Oud Testament was ons net vir die jode, judaïsme, volgens die bevel van die ewige God, tot gehoorzaamheid van die geloof, in ander woorde, God het het beveel, en dit is wat het moet wees. So, kom ons sê net gauw vir mekaar iets, wanneer ons wil praat oor die verborgenheidsleer van die Nuwe Testament, want daar is jy verborgenheidsleer in die Oud Testament nie, dan praat ons van die kerkera, hierdie gedeelte, die kerkera, en natuurlijk dit wat na die kerkera nog steeds gaan uitspeel, maar die verborgenheid het te doen met van dat Jesus Christus gekruisig is en opgestaan het uit die dood uit. Daar is van al die tekste in die Bybel wat praat van die verborgenhede, niks wat gesê is voor hierdie tyd nie. In ander woorde, die 4000 jaar van die tuin van Eden af, wat geloop het tot hier, weet niks van die boodskap wat ons vandag het as 'n kerk nie. Niemand het enige iets vermoed of enige iets daarvan geweet nie. Nobody. Alright. Nou, kom ons net gou 'n bietjie ontleding oor die woordjie verborgenheid, wat ons so baie hier in die Nuwe Testament vind. Dis 'n woordjie van die Griekse woord wat vertaal word as mysterion, en dit beteken 'n geheim. Dis 'n verborgenheid, dit is 'n geheim. En die feit dat na dit verwys word in die Nuwe Testament, dat dit 'n Nuwe Testamentiese geheim is, wat nou geopenbaar is, beteken dat dit in die Oud Testament 'n verborgenheid was. As dit in die Nuwe Testament eers geopenbaar is, was dit in die Oud Testament 'n geheim. Jy sal net nou tot jou ontnugtering ontdek hoe groot geheim dit was in die Oud Testament. En daar is natuurlijk 'n rede hoekom dit so geheim was. Nou, dit beteken dan ook dat verborgenheid wat nou geopenbaar is, beteken dat dit nou verstaan kan word, maar voordat dit nou verstaan kan word, was dit 'n geheim, 'n verborgenheid by God. Hy het dit alles geweet, maar het dit nooit bekend gemaak. Vir baie redes, 'n baie spesifieke rede ook nog op die koop toe oor sy seun, en iets wat sy seun sou doen.
So, die geheime of die verborgen gedachtes of die plannen of dan nou dispensaties wat God daar gestel het, wat niemand daarvan gepraat het, as specifiek, baie specifiek, hierdie dispensatie. Hierdie kerkera dispensatie waarin ek en jy nou leven. So ons is omtrent nou hier, ons is nou hier, ons is ons nou hier, net voor die groot verdrukking, net ure, minute, maande of jare, recht voor die wegraping. Dis waar ons nou is in tyd. So ons leef in die dispensatie. En in die dispensatie kan ons nou die verborgenhede sien, en dit is die wonderlijke ding gaan wees, om in die volgende 6-7 weke al die verborgenhede te ontdek in die Nieuwe Testament. Gaan jou hele Bijbel vir jou oopmaak, soos nog nooit van tevore nie. So, wanneer ons praat van die verborgenheid, word het altyd in die Bijbel gekoppel, direct met die kerk van Jesus Christus, of indirect, as gevolg van wat in die kerk gebeur het, of wat in die dispensatie van die kerk gebeur het. So, eindelijk kan jy nooit die woordje verborgenheid heeltemal losmaak van die kerkera, of die uitvloeisel daarvan, of die nagevolge van die kerkera nie. Kan het nie doen nie. So, is baie interessant, want dan beteken het, dat sê dan nou ook vir ons, dat die kerk was een geheim by God. Niemand in die Ou Testament geweet van die kerk nie. Geen profeet nie. Niks is geprofeteer ooit nie. As geprofeteer oor die hemel en die hel, en die nieuwe hemel en die nieuwe aarde, al die goed is geprofeteer, en oor die vrederijk wat kom, alles. But never the church. Nooit. Enig iets oor die kerk nie. Dat is een geheim. Die enigste persoon voor hierdie moment, recht voor die kruis, wat iets daar oor te sê gehad het, was Jesus in Matteus 16, toe hy een profesie uitgesprek het. En nogal, as jy die context gaan kyk, is toe hy vir hulle sê, van nou af lik en vir hulle sê, die Seun van die mens gaan gekruisig word. En op die derde dag sal hy opstaan. En net voordat hy dit vir hulle sê, toe sê hy, ek gaan my gemeente bou, en die poorte van die dood en die doodryk sal het nie oorweldig. Hy sê, want ek gaan nou gekruisig word. Toe gooi hy net daar, een profesie, oor hierdie poorte, dat die duivel sal nooit my kerk oorwin nie. Dat is een geheim. Hy sê, eerste een, wat iets daar oor gesê, wat niemand ooit geweet het nie. Hy het natuurlijk glad nie verstaan wat hy bedoel nie. Neither nou wat hy meent. Vandaag weet ons in retrospect. So, ons onderskei in die Nieuwe Testament dan nou ook, as ons hier so gaan kyk na die verborgenhede, is baie interessant, want ek het hier 12 aspekte wat ek met jou wil aansny in die weke wat nou gaan kom, en het is my baie belangrik dat julle allemaal gaan verstaan, eerst een te doen met die vleeswording van Christus, die woord wat vlees geword het, dit is een verborgenheid, nie? Want ons weet nie hoe is dit moontlik, dat God ewig, Seun van God, een mens kan wees en tegelijkertijd God. Dit is een verborgenheid. Hy het twee nature, hy het Godse natuur en hy het een menselijke natuur binnen in hom. Hoe is dit moontlik? En dat hulle nie, dat hulle in hom woon en toch het al twee sy elemente en hy is God en hy is mens. Hoe kan hy God mens tegelijk wees? Hoe is dit moontlik? Want hy was nie een mens nie. Hy is God van ewigheid af. Hy is Seun van God van ewigheid af. Maar hy het Seun van die mens geword 2000 jaar gelede. So hy tot sy Godheid iets aangeneem, bygeneem, by sy Godheid. Dus ons moet nou lees, dat hy wat in die gestalte van God was, Filippense 2, het het geen roof geag om aan God gelijk te wees, maar hy het die gestalte van die dienstig aangeneem, en in die gedaante gevind as een mens, het hy homself verneer, tot die dood toe, ja, die dood van die kruis, daarom het God hom 'n naam gegee, wat by elke naam is, so dat in die naam van Jesus sal buig elke knie, van hulle wat in die hemel, op die aarde, en onder die aarde is. So dat staan. Kan en read het vir jouself. So, die woord wat vlees geword het. Dan het ons die verborgenheid van die lichaam van Christus. Dis waar ek en jy as gelowiges, alle gelowiges, die hier die afgelope 2000 jaar, en het sluit nie in die Ou Testamentiese heiliges nie, sluit nie in van Maleagi, terug tot by Genesis, by Moses, en het niks te doen met die kerkera nie. Want hierdie Efesiërs leer vir ons, eerst toe God hom uit die doodheid opgewek het, Efesiërs 1 vers 20, 21, 22, wat sê, dat toe God hom uit die doodheid opgewek het, het hy hom hoof gemaak van die gemeente wat sy lichaam is. Dit is wat daar gebeur het. En dan die derde is verborgenheid van die bruid van Christus.
waar hy vir ons sê die verborgenheid is groot. So ons is nie net die lichaam van Christus, Corpus Christi nie, maar ons is ook sy bruid. En daar is iets baie uniek en besonders. En dan het ons die verborgenheid van die inwonende Christus en ook van die geloof, wat een groot geheim is. So in ander woorde, dat Christus in ons woon. Hoe is het moontlik dat die Seun van God deur sy gees binnen in hierdie aardse erde kruik kan woon? Hoe is het moontlik? Want Paulus sê, ons het hierdie skat, hierdie evangelie, en ons het die gees van God in erde kruike. Hoekom is hierdie lichaam een erde kruik? Want die erde kruik word gemaakt uit die stof van die aarde, uit klei grond, wat nat gemaakt is. En ons, die Bijbel sê, God het ons geformeer in die stof van die aarde. Hoe is het moontlik dat die eeuwige God in stof kan woon? Hy woon in hierdie stof, want die lichaam word weer stof. So dan gaan ons praat oor dit en die geloof. En dan het ons verborgenheid van die godsaligheid. En dit is een baie, baie unieke gedeelte in die skrif wat ek en jy gaan raakloop. En natuurlijk dan moet ons kom by die verborgenheid van die koninkryk van die hemel gelykenisse. En dit bring vir ons by die verborgenheid van die wegraping, want Paulus sê ons, jy hoor ons elke dag vra mense vir ons, ek glo nie in die wegraping, waar kom julle in die wegraping? Nee, natuurlijk glo jy nie, en waar kom ons aan? Want jy ken nie die geheim nie. It's a mystery. 1 Korintiërs 15 sê, ek deel julle een geheim mee. Ek deel julle een verborgenheid mee. As jy nou so jou wil toehou, as jy nou jouself so dom wil hou, en jy wil nie weet wat die geheim is nie, well, keep it in. Maar vir my, ek wil weet wat is hierdie geheim van God. En hy sê, geheim word die beste bewaar deur drie mense. Weet julle dit? Ja, waarvan twee dood is, nee. Kan die geheim nie uitkom nie. So, ons gaan kyk na die geheim van die wegraping, en daar het ons die verborgenheid van die sewe sterre en die sewe kandelaars. Wat beteken dit, wanneer die Bybel dit vir ons sê? En dan kom ons by die verborgenhede van die ongeregtige, want ons gaan kyk na die antichrist, en natuurlijk die verborgenheid van Babylon, die valse godsdienst in die laaste dae, en dan bring dit vir ons by die verborgenheid van die herstel van alle dinge uiteindelik, nadat ons eers gestop het, daar in Openbaring 11 van die verborgenheid van God wat volbring is. So ons het een pad om te stap, maar voor ons die pad kan stap, moet ons eers vir onsself afvra, waar kom al hierdie dinge vandaan? Wat is die achtergrond? Wat is die context van, nou dat ons weet dat daar is 'n verborgenheid by God, waarom en hoekom en hoe van dat het 'n geheim was? Dit is iets wat ons vir 'n oomblik moet in oënskou neem. So, een van die antwoorde natuurlik lê by Daniël 9 vers 24 tot 27, want Daniël het ons geprofeteer oor die tydperke wat oor die wereld gaan kom, oor die koninkryke, maar as jy na Danielse profesie gaan kyk, en jy gaan kyk na met Israel en al die koninkryke, dan sal jy uitvind dat van 587 voor Christus, tot en met Jesus' kruisiging, daar hy 2500, 2600 jaar, waar die koninkryke is, dat die koninkryke eintlik maar nog voortgaan vandag, op 'n baie unieke manier, en die koninkryke eindig eers hierso, in die dae van die antichrist met die groot verdrukking. So, jy praat letterlik van 'n tydperk van die koninkryke, van die heidense koninkryke op die aarde, van 587, sê amper 600 voor Christus, tot waar ons nou is, al 2600 jaar. As 'n periode van 2600 jaar, wat ons moet verantwoord, maar die probleem was, as jy na die profesie gaan kyk van Daniël, dan praat Daniël van 70 sewes, Daniël 7, Daniël 9 vers 24 tot 27, hy praat van 7 sewes, 62 sewe en 1 sewe. 7, 62, 1. Hoeveel is dit? 70. 70 sewes. Maar Daniël, hy sien die 7 sewes, die 62 sewes en die 7 sewe. Dit kan jy nog gaan lees. Daniël 9, 24 tot 27. Wat Daniël nie verduidelik het nie, want die engel Gabriël het nie vir hom het gesê nie, dat die 7 en die 62 loop aan mekaar, so die 69 sewes, en hy sê maar, dit is getalle van jare, aan ander woorde is profetiese jare, wat beteken 483 jaar. En hy sê nou, wanneer hierdie 483 jaar nou so uitgeloop het, dan gebruik hy woord daar, in vers 26, hy sê, en die gesalfte word uitgeroei, karaf, afgesny, gekruisig, 'n vors wat kom, Jesus se kruisiging.
En dan, as hy dit gesê, dan sê hy, en dan zal die een wat kom, zal vir een week lang die sevende, die 70ste week, dan sit hy hom daar aan mekaar. Maar wat die engel nie vir hom gesê het nie, dis in die 69ste week, die 70ste week, is daar een lang tydperk wat nooit in berekening gebring is. Daai tydperk is van die kruisiging tot die groot verdrukking, die 7 jaar, die kerkperiode. En die engel het nie een woord daarvan gesê vir Daniël nie. Of Gabriël het nie geweet nie, dat die Here dit ook vir Gabriël weggehou het, want die Bybel sê dit was een verborgenheid in God, wat nou eers geopenbaar is. So heel moontlik het Gabriël dit self nie eens geweet nie. Dus dat het nie net van Daniël weggehou het nie, God kon het ook van die engel Gabriël weggehou het. So hy het net gesê wat God gesê het. So wanneer ons nou na hierdie goedes begin kyk, dan ontdek ons, wauw, so daar is een verborgen periode, wat niemand oor gepraat het in die Oud Testament. Hoekom praat niemand daar oor nie? En dus wanneer een mens dus nou na Jezus toe gaan in die Nieuwe Testament, en hy preek in Matteus 13, en hy lee vir hulle die gelijkenis uit, toe vraag hulle vir hom, daarvan vers 11 tot vers, tussen vers 11 en vers 35, toe sê hulle vir hom, Here, hoekom praat hy nou tot die mense die gelijkenisse? Wat gaan nou aan? Hy verander die manier van preek. Jezus het vir die eerste 10 hoofstukke nie die gelijkenisse gepreek nie, 12 hoofstukke nie eers nie, en nou kom hy in hoofstuk 13, en nou begin hy die gelijkenisse praat, en hulle is like, Here, maar hy maak het ons nou baie kompleks. Hy het nooit so gepreek nie, wat gaan nou skielik aan? En Jezus sê vir hulle, wel, ek het vir julle nuus, maar nou wil het nie te pront uit sê nie. Hy sou eers 3 hoofstukke later, in hoofstuk 16 het reg het vir hulle sê, maar hier is die story, en dit is aan julle gegee, die gelowiges, die gelowige Jode wat my glo, om die verborgenhede van die koninkryk van die hemel te ken, maar aan hulle, die nie gelowige Jode, die wat my haat en vervolg en nie glo nie, dis nie aan hulle gegee nie. So in ander woorde, ek praat deur gelykenisse, dan leek het vir julle uit, want ek wil nie nou alles vertel, dat hulle ore dit hoor nie, dis nie vir hulle bedoel nie, dis vir julle bedoel, vir my kinders, die wat my glo, maar die wat nie glo nie, ek steek het vir hulle weg, hulle het nie nodig om het te weet nie, want dit is ons geprofiteer deur Jesaja, sê Jesus, hulle het oor om hulle hoor nie, hulle het oor om hulle sien nie, hulle het verstand, maar hulle gebruik het nie, hulle sê, dit gee ook maar vervulling aan die profesie. Hy sê, maar, ek sê nou vir julle, in vers 35, die woord van die profeet was, ek sal dinge uitspreek, wat verborgen was van die grondlegging van die wereld af. So Jesus sê, ek sal vir julle geheime vertel van die grondlegging van die wereld, wat nooit geopenbaar is. En natuurlijk, hy moes baie van dit nou terughou, tot sy kruisiging toe, want allemaal het verwacht dat hy gaan koning word, maar nadat hy gekruisig is, lees ons daar staan, in die 40 dagen dat hy die doodheid opgestaan het, het hy baie met hulle gesprek oor die koninkryk van God, dinge aangaande die koninkryk van God. Nou vir die eerste keer kan Jesus vir hulle alles openlik vertel. En toe kom Paulus nog as die ontydig geborene, en toe Paulus op die toneel kom, toe gee die Here vir hom al die openbaring oor die kerk, en Paulus is die grootste man in die ganse Bybel, wat die openbaring van die kerk oorskrywe. Hoofstukke, omtrent die hele hoofstuk, Efesiërs hoofstuk 3, en oralste in sy sendbrief wat ons nou na sal kyk. So dis die een ding. Die ander probleem was, in die Ou Testament wat hulle nooit raak gesien het nie, is Jesaja 9. Want in Jesaja 9, in vers 5 en 6, 'n kind is vir ons gebore, seun is ons gegee, die heerskappy is op sy skouer, en hy word genoem, wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige vader, vrede, vors, tot vermeerdering van die heerskappy, en tot vrede sonder einde, op die troon van David. 'N kind is vir ons gebore, seun is in ons gegee, hy word genoem, wonderbaar, raadsman, sterke God, tot vermeerdering van sy heerskappy, vrede sonder einde, maar was die vrede nie, op die troon van David, hy was op die troon van David, om as koning te regeer, hy het nie geregeer nie, hy crucified hem, so die profeet, hy vertel die hele story, en hy sien hier die gaping nie, hy sien hier die verborgenheid raak nie, God het nie vir hom gewys nie, so hy vertel net wat hy sien, maar hy sien die opening nie, hier kan hy saai op stuk 11 gaan, 'n takkie wat uitspreid uit die stom van Isai, op hom rus die gees van die Here. En nou, ons weet mos, dat die hoofstuk verder sê, dan wy die wolf by die lam, en ook die luiperd gaan lê by die bokkie, en die kalf en die jong leeu kom by mekaar, en die seentjie sal hulle aanja,
en hulle sal geen kwaad aan doen, en die kind sal sy hand uitsteek naar die gat van een basilisk, sy gevaarlijke, giftige adder, en hy sal niks oorkom nie. So, wat die profeet sien, is wanneer die takkie uitspreid, en die Bybel sê, uit Nazareth, nee, die takkie, die Nazarener. So, Jesus, hier kom Jesus, op hom rus die geest, van wysheid en sterkte, en van die Here. En hy kom, en nou staan daar, en die wolf, en die lam, en die leeuw, en die bokkie, en die luipaard, en alles wys saam, die metabolisme van die dieren van. So hy sien sommer, dat toe Jesus kom, toe kom die vrede reik. Never happened. They crucified him. So van dat hy verskyn, totdat die vrede reik aanbreek, een gaping, en die profeet het nie gesien nie. Dis die verborgenheid. Never saw it. So hoe meer jy die Bybel ontleed, ek jy moes nou baie duidelik sien, Jesaja 61, hier is een baie interessante ding, wat ek verskrikkelijk lief voor is. Geest van die Here, Here is op mij, omdat die Here mij gesalf het om die blije boodskap te brengen. Hij heeft mij gestuur om gebrokenis van hart. Dat is alles wat Jezus gedoen het. Siek is gezond te maken, gevangenis vrijlaten, uit te roepen, jaar van die welbehaag van die Here. En het dag van die wraak van onze God, sê die profeet. Wel, jaren daarna, honderden jaren daarna, in Lukas hoofdstuk 4 vers 8, en Jezus komt in sy stad Nazareth en hy gaan sit. En toe hy gaan sit, toe bring hulle vir hom die boekrol van Jesaja om te lees. En daar staan, en toe hulle vir hom die boekrol gee, toe kry hy die plek waar daar geskrywe staan. Doelbewustelik rol Jezus die Jesaja rol, want hy soek die tekst. En hy soek die tekst, en hy bly rol aan die Jesaja rol. Totdat hy by hoofstuk 61 kom, hy was ons nie hoofstukke nie, maar hy ken ons die skrifte, die jare, hy was ons nie hoofstukke in verse nie, so hy moest die boekrol rol, en hy kyk af, en hy kyk af, en hy kyk af, tot hy op die plekje kom, en hy stop, en nou gaan hy lees. Hy het nou Jesaja 61 gekry, soos ons het nou ken vandag. Die geest van die Here, Here is op my, hy het my gesalf in my evangelie in die armes te bring, en alles wat daar staan, nou lees Jesus dit. En om die aangename jaar van die Here aan te kondig. Stop. En die Bybel sê, en toe hy dit klaar gemaak het, toe gee dit terug aan die dienaar, en hy gaan plaas het op sy plek, en Jesus neem sy sitplek in, en hy sê, vandag is hierdie skrif in julle ore verval. Dit wat honderde jare gelede geprofeteer was, vandag hier in Nazareth, voor julle ore, voor julle oë, hier sit ek. Ek is die een wat vervulling gee. Maar hy stop by die aangename jaar van die Here. En hy lees nie in die dag van die wraak van onze God. In die dag van die wraak van onze God is die groot verdrukking. Want die aangename jaar van die Here het nog steeds uitgeloop en het loop nog steeds. Waar die evangelie allemaal verkondig word. Ons leef nog in die tijd. Maar wanneer die genade die er sluit met die wegraping, dan breek jy weer groot verdrukking aan. Dan komt die dag van die wraak van onze God, want jou Bijbel begint, als je groot verdrukking begin, staan daar, het is die wraak van onze God, die dag van zijn wraak het gekom, die dag van zijn toren het gekom. So selfs hier, voor die profeet Jesaja, in Jesaja 61, hij was blind voor die verborgenheid, hij kon het nie sien nie. En so kan ek jou neem van tekst tot tekst in die Oud Testament, en ons kan hulle allemaal deurwerk, en uiteindelijk wat jy gaan vind, en wat vir jou baie verrassend en verbasend is, is, dat was een profetiese gaping, wat hulle niks van weet nie. Want die profesie van die Bybel, soos die profesie op die bergpieke loop, spring dit oor hierdie tydperk, en hulle gaan weer hier aan. So as jy, en ons noem dit bergpieke, so as jy spring van hierdie bergpieke op die bergpieke, en profeseer, so is asof die profeet staan, en wat hy sien, nou profeteer hy alles wat hy sien, hy staan, en hy kyk ver, is asof hy het een teleskoop, en hy trek die teleskoop, ty keer het hy verkyker, ty keer het hy vergrootglas, en dan keer het hy teleskoop, so nou het hy die teleskoop, en die profeet trek die teleskoop uit, en so hy uittrek, nou sien hy al die tydslijn, hoe hardloop die tydlijn, maar wat hy nie sien nie, as jy ver weg staan, en jy kyk so op al die bergpieke, jy sien nie die valleie nie. Jy sien nie wat tussenin gebeur nie. Die profeet het een blind spot gehad. God het vir hulle weggesteek. Dit kon eers geopenbaar word, wanneer Jesus Christus gekruisig is,
en uit die doodheid opstaan. Want die Bijbel sê, toe God hom uit die doodheid opwek, die dag, die opstandingsdag, hy eerste dag van die week, toe maak hy hom hoof van sy gemeente, wat sy lichaam is. Dis hoekom Jesus die nacht, Johannes 20, op die disciples blaas, en ons sê, ontvang die Heilige Gees, en die hele groep, wordt een levende organisme, Zoa, hy blaas, Zoa, net soos wat God geblaas het, die dag toe hy Adam geskaap het, dieselfde woord, toe hy Adam geskaap het, die stof van die aarde, stamba, toet God Zoa, toet God lewe geblaas, en hy wordt een levende wese, blaas Jesus op hulle, en iets niets het gebeur. Sy kerk wordt de werkelijkheid, op sy opstandingsdag. En al die disciples is nou gedoop, 1 Korintiërs. Hoofstuk 10 en hoofstuk 12 sê vir ons, deur die Gees gedoop tot een lichaam. Die Heilige Gees doop jou in die lichaam van Christus. Die oomblik met jou bekering, die oomblik met jou wedergeboorte, word jy in die lichaam van Christus gedoop. Nou behoort jy aan hom, jy is deel van Corpus Christi. Anyway, daar is soveel om te sê, God maak my vreselijk opgewonde in die Bijbel, hoekom is jy so stil? Het jy my verloor op die pad? Dit is wonderlijke ding as een mens by dit in die Bijbel kom. Nou, in die Nieuwe Testament het Jezus dan na profeties verwijs in Johannes, in Matthäus, hoofstuk 16 vers 28 toe verwijs het. En soos ons gesien in Efesiërs, eerst toe die doodheid opgewek is, die goed kon nie geopenbaar word voor het in die doodheid, want onthou, volgens die profetie van die Oud Testament verskyn die Messias en hy gaan sy koninkryk oprig en dit was weggesteek dat die koning is eerst die leidende. Hy gaan eerst sterf, en daarna sal hy terugkom as die koning. So, dit is nie verlore nie. Al wat gebeur het is, dat sy kruisiging het die koninkryk uitgestel, hier is die koninkryk, die 1000 jaar vrederyk. So, die koninkryk was sy uitgestelde koninkryk, hy is nie afgestel nie, hy is uitgestel. Hier kom hy nog steeds, hier is hy. Alles wat hier geprofeteer was tot voor die kruisiging, is nie weg nie, die Bybel is nie verkeerd nie, dit word net een uitgestelde koninkryk, en het gee spasie vir die kerk. En het gee geleentheid vir die 70ste week van Daniel. Dus alle Bybelprofesie word uiteindelik hier vervul. En eindig, wanneer ons in die nieuwe hemel, in die nieuwe aarde inbeweeg, dan het God elke woord wat hy ooit geprofeteer het, en beloof het, het God vervul. Hy sal nie een woord, en een profesie, en een belofte uitstaande hou nie. So Kolossense vertel het so mooi, want nou ken jy, as jy nou oral in die Nuwe Testament lees, ek jy sommer sien, Efesiërs, Kolossense, Romeine, wat is die gemene deler, as ek het vir jou sê, van hierdie boeken, wat is die gemene deler? Allemaal geskrywe deur, profeet Paulus, nou die apostel, ja, was seker maar profeet ook, Kolossense 1 vers 24 tot 27, wat hy sê, die Heer het my 'n dienaar gemaak, Paulus, in julle belang, om die woord van God te vervul, nou sê hy, namelijk die verborgenheid, wat van die eeuwe en geslagte af verborgen was. So Paulus is hier, en hy sê, die verborgenheid, wat ek nou openbaar, wat door al die eeuwe en dispensaties verborgen was, geslagte, maar nou geopenbaar is aan die heiliges, aan die kinders van die Here, aan wie God wou bekend maak, wat die rijkdom van die heerlijkheid, van hierdie verborgenheid, onder die heidene is. Van die hele Ou Testament gaan oor die jode. Hy sê, maar hier het ook te doen met die heidene, want die meeste van die verborgenheid te doen met die heidene, die jode maak een klein stukje daarvan uit. En dit is Christus onder julle, die hoop van die heerlijkheid, die Messias onder julle. Die Jood het gedink, die Messias is net vir hulle. Hy is ook vir die heidene. En soos ons nou gesien het, met my openingsgedeelte in Romeine 11, die openbaring van die verborgenheid, wat eeuwenlang verswyg is, maar nou geopenbaar is. Of, dan soos Paulus het so mooi verduidelik in Efesiërs 3, dit is vir my seker die mooiste, belangrikste, ek dink die krachtigste 11 verse in ons hele Bybel, van die hele Nieuwe Testament, is Efesiërs 3 vers 1 tot 11, as het kom met die verborgenheid. En ek gaan nie alles lees nie, waarin hy dan net een opmerking maak, en hy sê, want ek behandel dit, en oor 2-3 weke het ek een spesifieke uitleg oor het ook. Een openbaring,
dat hij aan mij, Paulus sê, dat die Here aan mij, as die apostel, dier een openbaring bekend gemaakt het, die verborgenheid, soos ek tevore al aan julle geskryf het kortliks. God het aan mij geopenbaar wat ik nou vir julle skryf. En als julle dit lees, sal julle my insig in die verborgenheid van Christus verstaan. Julle moet met aandag lees wat ek vir julle skryf, dan gaan julle verstaan dinge wat in ander tye aan die mensekinders nie bekend gemaakt is nie. Niemand daarvan ooit geweet in die geschiedenis van die wereld tot nou toe nie. Soos dit nou aan sy heilige apostels en profete openbaar is, deur die Gees, namelijk dat die heidene is mede erfgename en mede lede van die lichaam en mede deelgenote aan die beloftes in Christus. Die Messias is toen nie net vir die jode nie, die heidene het net so deel, dis die geheim wat geopenbaar is, ons het allemaal deel aan Christus, of jy jood is, barbaar, skiet, heiden, man of vrou, maak nie saak wat jy is nie. Als je tot wedergeboorte gekomen bent en tot bekering, dan is je deel aan Christus. Dus die wonderlijke openbaring. Hij zei, en wat dit betreft, dat die verborgenheid, wat van alle eeuwen verborgen was, een God, wat alles geschapen heeft, hij zei, die verborgenheid leen God, door Jezus Christus, want dus is hoe die openbaring gekomen, zodat nou door die gemeente aan die overheden en die machten in die lucht, die menigvuldige wijsheid, van God bekend gemaakt word. Oh, ons spreek vir engele, owerhede, magte en mense, vir alles en allemaal wat oor het om te hoor, hemelwesens, engelwesens, aardse wesens, mense, ons bring die verborgenheid aan allemaal wat oor het om te hoor. Dis ook om die Here engele kort kort stuur, om te kom luister wat ons spreek op die aarde, dat hulle kan insig kry. So daar is sekere skrifgedeeltes vir die Nuwe Testament Openbaring wat baie kritiek is. Ek het vir jou in jou lesing op bladsy 7, okay? So as jy nie die lesings het nie, kry dit by RaymondLombard.com of Raymond Lombard Bookstore. Jy kan het aflaai voor die tijd, jy kan het hier altijd by ons kry, of mense, julle wat na ons luister, is alles beskikbaar om te kry, dat wanneer ek jy aan daarmee deel, dan het jy dit sommer daar by jou. Maar van die krachtigste tekst in die Nieuwe Testament, wat hierdie ding uitlee, is Matteus 13, Romeine 16, Efesiërs 3, Kolossense 1, en 1 Korintiërs hoofstuk 2. As jy nou al die goedes by mekaar bring, hierdie hele pakkie, dan krijg ons een wonderlijke, wonderlijke inzicht. Die inzicht, als je nou die teksten vat wat ik nou net gesê het, en ek het nou nie tyd om het so starig te lezen dat je dit alles kan afskryf, so krijg maar die lesing, nou maar hier is die ding. Wanneer jy al die teksten oor die verborgenheid begin assimileer, en je begin bij elkaar bring, en je begin met hulle werk, dan krijg je hierdie ontdekking. Dan begin jy, dan sien jy, dat hierdie verborgenheid, wat nou neergepen is in die Nieuwe Testament, was geopenbaar in Nieuwe Testamentiese tye, en het was een geheim in die Oud Testamentiese tyd. So niemand in die Oud Testament daarvan weet, nie Moses, nie Maleachi, nie Jesaja, nie Daniel, niemand het geweet. So dit is alles iets niets vir ons, wat na die kruis leef, vir allemaal wat voor die kruis geleef het, is het een geheim. Voor ons wat na die kruis leef in die Nieuwe Testament het, het ons uit die openbaring. Tweede ding wat jou gaan tref, en dit is die verborgenheid, is specifiek geopenbaar aan die Here se apostels en profete. Dat is ook om Efesiërs 2 sê, dat die gemeente is gebou op die fundament van die apostels en die profete. Want God het hierdie openbaring gegee aan die apostels en die profete. So as jy wil weet wat die openbaring is, lees die boeken van die apostels en die profete, die Nieuwe Testamentiese briewe. Maar hier is ook een verrassing. Nie net daarin, maar hier kom nog een ding. Ook in die boek openbaring wat Johannes geskryf het, in sy boek, in sy brief. Die derde ding wat die mens verstaan is, wanneer jy goed gaan kyk, soos bijvoorbeeld in 1 Korintiërs 2, dat die verborgenheid wat nou geopenbaar is, moet dier gelowiges verstaan word. Jy moet dit jou werk maak om dit te begryp. En die Gees van God is daar, sê Paulus, om ons te help om dit te verstaan. Want as jy dit verstaan, dan verstaan jy Godse planne. Dankie, dan verstaan jy Godse werkinge. Dan verstaan jy wat het God beplan van ewigheid af.
In ander woorde, nie net hier in hierdie tyd nie, maar selfs voor Alpha, in ewigheid af, van die ewigheid af, in die hart van God, in die biljoene jare, voordat tyd begin bestaan het, tot en met hierdie moment, wat net in die hart van God was, en niemand ooit geweet het, wat God beplan het, wat 2000 jaar gelede uitgespeel het op die aarde. Wat die geskiedenis onherroepelik van die aarde sal verander, tot in alle ewigheid. What an amazing God. En die ander ding wat een mens aangryp, is dat die verborgenheid het dan so kom in twee stadiums. Jesus het daarna begin verwys, profeties, en natuurlijk die oud-testamentse profete, hulle is dit wat het aan ons bekend gemaakt het. Nou, hier is een baie ander interessante ding. En dit is dat van alle mensen wat ooit geleef het, wat die Here die meeste inlichting gegee het oor hierdie verborgenheid, is toe nie Petrus nie, maar Paulus. Alhoewel hy vir Petrus gesê het, met sy openbaring daar by die Banias, toe hy vir hom gesê het, hy is die Christus, die Seun van die levende God, toe sê, salig Simon Barjona, vlees en bloed nie geopenbaar nie, maar my Vader wat in die hemel is, hy het jou geopenbaar, en jy is Petrus, en op jou Petros, die rots, en die klippie, hy sê, op jou sal ek my gemeente bou, en die poorte van die dood, ek sal het nie oorweldig nie. Wel, hy het op Petrus gebou, ek sal het nou vir jou bewys, al proef het. Een, toe Jesus opgevaar het hemel toe, en die Heilige Gees 10 dae later uitgestort is. Sê vir my, wie is die man wat eerste opgestaan het van alle levende mense op Gods aarde en die evangelie van redding verkondig het? Wie was dit? Op Pinksterdag. Petrus. En hy verkondig die evangelie aan al die Jode wat van al die lande gekom het. Lees Handelinge 1. Rukkie daarna, kry die boodskap, een van die diakens spreek dat die bisies bewe, en die basterjode, die Samaritane, hoop van hulle kom tot bekering. Hulle sê, Petrus, jy moet kom. En Petrus gaan soen toe, en hy gaan bid vir die doping met die Heilige Gees daar. Wie is die man wat gebid het vir die doping met die Heilige Gees onder die Samaritane? Petrus, die basterjode. En in hoofstuk 10, klop een engel by Cornelius aan, en hy sê, gaan haal vir Petrus, want jy is een heiden. Nie Paulus, Handelinge 9 nie, Petrus, hy is die eerste een, wat die evangelie in die heidene moet bring. Klop die deur, iemand by die deur in Joppe, daar is een man met die naam van Cornelius, engel het om verskyn, die engel sê, jy beter kom, Petrus sê, kom pelle, laat ons trek, en die skiet hulle allemaal deur, want hulle daar by hom kom, doop die Here met die Heilige Gees, hulle word in water gedoop, die heidene. Wie is die man, wat aan die jode, die basterjode, en die heidene die eerste keer die evangelie verkondig het? Petrus. Wat die Here vir hom gesê? Jy is Petrus, en op jou sal ek my gemeente bou. Dit was Petrus. Maar die een wat die openbaring gekry het, van die kerk soos wat die kerk is, wat die meester daaroor ooit geskryf het, is die ontydig gebore apostel. Want hy sal het lees in 1 Korintiërs 4, Efesiërs 3, Efesiërs 6, Kolossense 1, vele ander plekke in die sendbriewe van Paulus. Hy is die een aan wie die Here die unieke openbaring. Onthou, Jesus het selfs vir Paulus hemel toegeneem op een stadium, nee? 2 Korintiërs hoofstuk 12, tot in die paradijs, tot in die derde hemel, in Arabië het God hom alleen gevat, en hy was heeltemal weg van alles en allemaal, vir baie lang tydperk, alleen in die woestijn, met al sy ervaringen met die Here, en toe die Here hom nog geneem, tot in die paradijs, en hy sê, ek het onuitsprekelike woorde gehoor, wat ek mense eers mag uitspreek nie, God het selfs my goed gewys en gesê, wat ek eers vir julle mag sê nie, maar wat ek toegelaat is, dit sê ek vir julle. Daar was oppositie, natuurlijk was daar oppositie, want Satan het sy best probeer, want Jesus sê in Matteus 13, dat die duivel kom saai sy saad in die koninkryk. Ons het al die valse leringe, ons het al die duivels drek, al die gemors, wat opgedis word as kerk, al die PTY's, wat niks met die ware kerk van Jesus te doen het. Paulus praat in 1 Korintiërs 2, Efesiërs 6 en Kolossense 4 van die oppositie van Satan teen sy proklamering van die kerk en die koninkryk van die Here. Hoe Satan dit opponeer. Die duivel wil nie, mense moet dit weet van die koninkryk nie, van die kerk nie. Wil dit weghou van hulle. Hy sê in Openbaring 17 Johannes,
dat ons sien die ware oppositie van Satan met die met sy valse kerk, teen wat die woord van die Here voor ons leer aangaande die koninkryk van die Here. So hier is dit, en ek moet nou afsluit, my tyd is eindelijk voorbij, en volgende week gaan wonderlik wees as ons dieper begin delf, en dit is, as jy jou hele Nieuwe Testament neem, dan praat ek nou hier, van Matteus tot Openbaring, hierdie gedeelte van jou Bijbel. As jy nou hierdie gedeelte neem, jy vat nou die hele Bijbel, jy sê vir jouself, Here, as dit nou so is, dat dit in die Nieuwe Testament sy geopenbaar is, waar vind ek wat oor die koninkryk? Waar gaan ek het kry? En waar jy het gaan soek is, dat jy gaan in die Nieuwe Testament, in die evangelie van Matteus, Markus en Lukas, Matteus 13, Markus 4 en Lukas 8, praat die Here oor die koninkryk van die hemele, en dit is die koninkryk van die hemele, die gelykenisse wat praat, van hier kom ek koninkryk. Maar hy vertel nog even wat het is, want dit is een verborgenheid, die verborgenheid van die koninkryk van die hemele, nog steeds een geheim, want ek is nog nie gekruisig nie, maar daar kom een geheim. Wanneer jy in Paulus' sendbriewe kom, Romeine, hoofstuk 11, hoofstuk 16, 1 Korintiërs 2, 1 Korintiërs 4, 1 Korintiërs 13, 1 Korintiërs 14, 1 Korintiërs 15, praat hiervan. Efesiërs hoofstuk 1, Efesiërs 3, Efesiërs 5, Efesiërs 6, Kolossense 1, Kolossense 2, Kolossense 4, 2 Tessalonisense 2, 1 Timoteus hoofstuk 3, oralste, deurweef in sy sendbriewe, het ons die verborgenheid van die kerk van Jesus Christus, wat nou geopenbaar. Dat denk ek en jy deel daar. En het bring my en jou in die hele kaart dat ons het, trek dit ons nou hierin. En het alles te doen met ons, oor ons toekomst, waar ons nou is, en wat ons positie is in die koninkryk, en waar ons heen gaan. En dan ten einde, sluit dit in die boek Openbaring, van Johannes, in die laatste boek. Wel, fluit, my story is uit vir vanavond. Amen. Volgende week, dan keer ons weer verder om die woord, dan begin ons dieper in delf, in die verborgenhede. Amen. Nou ja, vriende, het is tyd om na vraag te luister. Wat sê julle? Misschien het ons een paar vrae hier van die vloerse kant af. Amen. Ons groet tot de volgende keer.